Jou vel is so uniek soos jou vingerafdruk. En Biomedical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. En sy is terug, Dr. Judy Pretorius, biomediese wetenskaplike en die eienaar van Biomedical Emporium, en Siobhan van der Walt. Sy is die direkteur van Ace Models West Rand. Baie welkom julle in die ateljee. So lekker om jou weer te sien. Siobhan, jy is 'n professionele vrou, jy werk hard, en hoe lyk 'n dag nou in jou lewe, veral gegee jou swangerskap? So elke dag is baie anders. Ek is 'n modelcoach en 'n direkteur van Ace Models West Rand. En tussen die kompetisies en die klasse en die fotoshoots, ek stap nou in 'n nuwe seisoen in my lewe waar ek gaan 'n mamma wees. En ek luister na my lyf en om net om balans te hê in my lewe. En hoe kry jy dit reg om steeds jou beste te lyk, want jy het regtig daai glow, soos ons sê? Baie dankie. Ek het gesukkel met jare met my vel en ek stap nou 'n baie mooi en lang pad saam by Medical Emporium. Ek's nou op hulle maternology reeks en ek kan regtig 'n voel sien in my gesig. En ek glo altyd dis baie baie belangrik om net te invest in jou vel. En ek's baie happy met die resultate. Dr. Judy, die maternology reeks wat julle ontwerp het, waar het die idee vandaan gekom? Hoe het julle dit begin? Die idee het vandaan gekom by my fertiliteitsreis wat natuurlik baie emosioneel was. Ek het ook deur 'n spontane tipe van miskraam gegaan en toe skrik ek. En ek wonder toe, hoorie, is daar nie dalk sekere velsorgbestanddele wat jy nie moet gebruik tydens swangerskap nie? En ek het hulle gaan neerskryf en gaan kyk wat moet jy gebruik tydens swangerskap en wat moet jy liewers nie gebruik nie. En jy weet, tydens swangerskap is daar iets wat ons noem swangerskap dermatose of 'n dermatitis. En mens besef nie, buiten vir die feit vir Siobhan se pragtige gloei, is daar jy kan self klein blasies op jou vel ontwikkel. Jy kan 'n pruritus ontwikkel. Maar van die meer bekende tipe ekspressie op die vel is melasma. Ons verwys partykeer na swangerskapmasker. Dis Daai donker geweldige vlekke, pigmentasie op die vel. Jy kan bietjie uitbraak van akne kry as gevolg van die feit dat jou progesteroonvlakke bietjie hoër is. En natuurlik net geweldige sensitiewe vel en droë vel. En dis hoekom mens moet gaan kyk watter bestanddele kan jy gebruik tydens jou swangerskap wat om hierdie tipe van ekspressie te kan bekamp, te kan hanteer, maar ook wat veilig is vir die fetus. Want daar is bestanddele wat fetusontwikkeling kan beïnvloed en benadeel. So dit kom uit jou persoonlike reis ook en die kennis natuurlik wat jy het, maar in kort dan, wat is die unieke kenmerke van hierdie maternology reeks? Hoekom dit 'n moet is? Wel, ek sal nogal sê die moet is van die bestanddele wat ons uitgesluit het. So as jy 'n swanger vrou is, kom ons bly eerder weg van bestanddele soos retinol, 'n baie hoë konsentrasies Vitamiene C is ook nie so goed nie. Benzoate wat natuurlik sekere preserveermiddels is of geparfumeerde produkte en natuurlik salisielsure. En interessant genoeg, as jy swanger is, dan sukkel jy mos nou met rekmerke en baie van die produkte wat jy gebruik beskik oor baie hoë konsentrasies kafeïen en jy wil juis dan nie eintlik te veel kafeïen in jou velsorgroetines inbring as jy sukkel met rekmerke nie. So bring bestanddele in soos aselinsuure, hoë konsentrasies Vitamiene E, baie sagte bestanddele wat jou gaan help teen melasma, akne, sensitiewe vel en ook om daai hidrasie net terug te voeg vir die vel. Wel, wat julle ook al gedoen het, dit werk heel duidelik as 'n mens na Siobhan kyk. En Siobhan, baie sterkte. Het vroeër nou vir my gesê, sy skop daar binne jou, so ek dink sy's baie gelukkig met die kollig. Jy het haar vroeg geleer.